Goeiedag, ons is nog een keer saam met mekaar en ons praat oor die Koninkryk van God. Hier in die agtergrond het ek vir jou een foto opgesit van een besonderse sterrekonstellasie, wat hulle nogal beweringe maak dat het nou besonders is in die sin van dat het saamval met die geboorte van Jesus. En vir baie sterrekundiges was dit een belangrike ondervinding gewees. Nou, ek is nie hier om met jou te praat oor die sterre nie. Ek wil saam met jou nog verder krap en kyk na die onderwerp van die Koninkryk van God. En ek wil jou bewus maak wat my en jou posisie is ten opsigte van dit. Nou, ek het al een hele paar video's vir jou gegee en telkens gebruik ek een sleutelwoord om het beter te verstaan. En vandag wil ek praat oor burgerskap, oor koninkryk burgerskap. Wat beteken dit om 'n burger van die koninkryk van God te wees? En hoe gebeur dit dat ons sulke burgerskap kan bekom of verkry? Nou, kom ek begin so deur te sê dat as iets nuut of weer gebeur, soos wat ons nou by die einde van 2020 is en oor enkele dae is ons by 2021, dan sê ons die maande het verby gegaan, ja, die jaar het vol geraak, is 'n nuwe jaar, maar toch bly die dae dieselfde, die son skyn, al die dinge gebeur maar net soos wat het gebeur. En daarom wil ek jou bewus maak dat woorde soos gebore of begin of ontstaan of dis gekry of dit het gekom, is alles woorde, daar's 'n hele paar van hulle wat wil sê dat iets nuuts gaan gebeur. Nou die geboorte van Jesus as redder en verlosser kenmerk die einde van elke jaar. Met ander woorde, die feit dat ons Kersfees of Christusfees vier, herhaaldelik vier, wil ons bewus maak van dat Jesus se geboorte wil telkens iets nuuts inlei. Maar wat beteken dit vir ons as gelowiges en wat beteken dit vir ons as deel van die Koninkryk van God? Kom, ek gaan vir jou gedeelte uit Jesaja uitlees, 'n baie bekende gedeelte. Hy sê, want 'n kind is gebore, 'n seun is aan ons gegee en die heerskappy is op sy skouer. En hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors. En dan sê vers 6, tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde op die troon van Dawid en oor sy koninkryk om dit te bevestig en dit te versterk deur reg en deur geregtigheid van nou af tot in ewigheid. En dan sê hy hierdie interessante sinnetjie, die ywer van die Here van die leerskare sal dit doen. Die skrywer Jesaja, die profeet Jesaja, is een van daardie profete wat 'n besonderse plek in die Bybel inneem. En daarom wil ek twee teksverse hiermee saam vir jou lees. Die eerste ene kom uit Filippense, die derde hoofstuk vers 20, wat sê, want ons burgerskap is in die hemele, van waar ons ook as verlosser verwag die Here Jesus Christus. So, wat 'n burgerskap praat ek van? 'N burgerskap van die hemel. Nou in Lukas 19 lees ons die gelykenis van die ponde, en dan begin die gelykenis, of Jesus begin sy gelykenis deur te sê, dat 'n man van hoë geboorte het na 'n ver land gereis en vir homself 'n koningskap te ontvang en dan terug te kom. Nou, al drie hierdie teksgedeeltes gaan ek weer 'n keer aanraak, maar kom ons probeer vir ons 'n plekkie kry van wat beteken dit om 'n koninkryk staanplek te hê. Die koninkryk van God gee aan gelowiges 'n plek van gesag en posisie. Dink aan hoe maklik dit vir jou is as jy thuis by die huis kom en jy by jou eie huis instap en hoe gemaklik jy is. Jy weet as jou kos, jy eet jou kos, jy werk in die tuin, jy verf jou huis, jy doen verskillende dinge
en jy ervaar dit as 'n voorreg en 'n verantwoordelikheid. En tog lewe jy so ontspanne, lekker voluit daarin. Ek glo net so wil God hê dat ek en jy as 'n gelowige in die koninkryk van God sal kan beweeg. So wanneer God dit aan ons as gelowiges gee, 'n staanplek gee, of kan ek dit uitdruk, 'n burgerskap gee, dan is sy doel en sy rede om my en jou lewe, maar ook die kerk beter te maak. Ja, dat die liggaam van Christus duidelik gesien en geken sal word. Nou, wanneer ek hier oor praat en wanneer ek oor burgerskap praat, dan wil ek hê moet weet dat daar is 'n konstante gevaar. En ek wil graag daarby begin, want die die profesie wat Jesaja hanteer, gaan juis oor hoe dat hulle bedreig word as koninkryksmense. Nou in Lukas 19 in die gelykenis van die ponde, as die persoon die ponde uitdeel, die man van hoë aansien die ponde uitdeel en hy sê vir sy diensknegte hoe hulle daarmee moet werk, dan nadat hy wegbeweeg het, sê die Bybel vers 14, dat sy medeburgers het hom gehaat en 'n gesantskap agter hom aangestuur om te sê, ons wil nie hê dat hierdie man koning oor ons moet wees nie. Nou wil ek gou vir jou help om te verstaan dat afguns en jaloesie is gedurig daar. En daarom vra dit van my en jou loyaliteit teenoor die koning. En dit is my belangrik dat ons hierdie punt eerste sal verstaan, dat burgerskap sin speel op loyaliteit. Jy sien, Israël se koningskap was bedreig gewees. Kom ek verduidelik vir jou toe Jesaja as profeet in die tyd waarin hy in Israël optree, dan is Israël in twee groepe verdeel, dis 10 stamme en 2 stamme, hulle het verskillende hoofstede, Samaria en Jerusalem, en dan gebeur dit, dat die koning van die Assyriese mag, of die Assyriese koning, stelselmatig die 10 stamme oorwin, en hulle verkneg en verslaaf, en hy, as te ware, kom en hy breek daar die volledigheid van Israël, breek hy deurdat hy die 10 stamme swakker wil maak. En is in hierdie tyd dat Jesaja optree met sy profetiese woord en dat hy vir die ander 2 stamme in besonder 'n boodskap wil gee, dat hulle moet opstaan vir hulle broers en vir hulle volksmense. Maar dit is nie wat die 2 stamme wil hoor of graag wil doen nie. Hulle het meer gedink aan hulle self as aan die res. En kan ek vir jou sê, ons lewe in 'n baie besonderse soort gelyke situasie. Die gelykenis van die ponde help ons om te verstaan dat as Lukas 19 se man op reis gaan, nadat hy die ponde uitgedeel het, dan maak het ons bewus, Jesus maak ons bewus, dat in sy verduideliking hy vir ons iets wil sê van iets niets gaan gebeur. Die volgende gaan plaasvind. Nou ons ervaar Kersfees of Christusfees as 'n aanwysing dat Jesus gebore is om vir gelowiges 'n staanplek of burgerskap te gee. Maar kan ek vir jou sê, dis 'n bedreigde burgerskap. Dis 'n burgerskap wat as jy dit nie oppas nie, as jy dit nie koester nie, as jy nie seker maak nie, dat daardie burgerskap van jou weggeneem kan word. Maar nogtans kan ek en jy, terwyl ons daarmee kan maak wat ons wil, dat ons sal verstaan of laat ons sal besef, dat dit gaan ons toekoms bepaal. Hoe ons met God se saak werk, gaan praat oor wat môre en oormôre met my gaan gebeur. Nou, wat kan ons verwag? Onthou, ek praat met jou oor staanplek. Praat met jou oor burgerskap. Kan ek vir jou sê, daar's 'n gedurende bedreiging, soos wat Assirië die noordelike stamme, die 10 stamme bedreig het.
Ons geloof, die kerk en ons gemeente word onophoudelik aangeval en ons word eintlik slawe gemaak van 'n wêreldse stelsel. Verder is daar die ponde wat aan ons toe vertrou is om die komende koningskap, jy weet, se grondgebied te bestuur en seker te maak dat wanneer die koning kom, dat die koning 'n plek sal hê. En daarom as die profeet Jesaja sê daar is vir ons 'n kind gebore, dan praat hy van dat ons kan loskom van hierdie bedreiging. Ons kan loskom van verslawing en van slawerny. Die verskil tussen vlees en gees is gedurig deur in die Bybel. En ek wil jou laat verstaan dat jou burgerskap gee aan jou 'n geestelike autoriteit. Die God van Israel stel konings aan en stel konings af. God tree op ter wille van sy kinders. Paulus noem die burgerskap in die hemel. Dis wat hy in Filippense 3 vers 20 vir my en vir jou wil duidelik maak. As hy vir ons wil sê as koninkryksmense beteken die geboorte van Jesus 'n nuwe begin wat ons 'n plek en 'n posisie gee as burgers van die koning. Nou, Jesaja het dit so mooi raak gevat. En as jy in Jesaja 9 vers 1 lees, dan praat hy van 'n volk wat in duisternis wandel, wat 'n groot lig gesien het. Hy sê die wat woon in die land van die doodskaduwee, oor hulle het 'n lig geskyn. Nou ek wil jou aanmoedig om dit saam met my 'n werklikheid te maak. Dat dis soos 'n legkaart wat jy moet bou. Hierdie saak van die koninkryk moet jy soos 'n legkaart aan mekaar sit en jy moet stukkie vir stukkie begin om te verstaan dat die beeld al hoe duideliker moet word. Dat jy al hoe sekerder moet wees waarvan jy seker is. Waarvan praat ek? As kerk, as gelowige, moet ons lig skyn. Ons moet op 'n plek wees in ons lewe waar ons ligdraer is. Iemand wat so sterk staan dat niemand twyfel oor wie jy is nie. Jou burgerskap is vasgemaak. Jesaja se verhaal, Jesaja se lewe, Jesaja se profesie wou seker maak dat niemand, nie Israel nie, nie die vyandige koning wat hulle aanval en vernietig nie, maar dat almal sou weet wie God is. En daarom wil ek vir jou vra, kom ons wees ligdraers, kom ons wees burgers, kom ons skaam ons nie vir die evangelie van Christus nie, kom ons staan sterk en ons vertel mense van 'n kind wat gebore is. Ja, jy kan op baie maniere verskil, net soos wat die 10 stamme verskil het van die 2 stamme. Jy kan jou eie hoofstad hê, jy kan jou eie oortuiging sê, jy kan 'n ander koning verkies as wat koning is. Maar kan ek vir jou sê, sy naam is en bly die redder, verlosser, saligmaker. Jesaja vir dit raak as hy sê wonderbaar raadsman, sterke God, ewige Vader. Kan ek jou help om vandag vir 'n paar oomblikke saam met my te besluit hoe ons die toekoms wil benader. En wanneer ek in 'n gebed vir jou gaan bid, die Here gaan vertrou dat hierdie waarheid vir jou werklikheid gaan word, dat jy is 'n burger van die lig. Dan doen ek dit vandag, omdat ek weet dat die God van hemel en aarde 'n verskil wil maak. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U die lig van die wêreld geword het. Dankie dat U ook in 'n sterrekonstellasie hier in 2020 verseker vir ons 'n boodskap wil gee wat sê dat U lig sal nooit uitgewis word nie. U is die lig van die wêreld en U laat dit skyn in en deur mense soos ons. En daarom wil ons 'n ligdraer wees. Ek wil bid, Vader, dat U gee dat die koninkryk vir alle mense duideliker sal word en dat ons
die mense sal wees wat daar die lig in 'n donker plek kan sien. Dankie vir u liefde, dankie vir u genade. Dankie dat ons op u kan vertrou en staat maak vir 'n toekoms omdat Jesus gebore is. Dis my gebed in Jesus se naam. Amen.